Vir my is Afrikaans my hartstaal. Soos Rian gesê, dit is 'n bloedstreep. Ek slaap in Afrikaans. Ek eet in Afrikaans. En soos professor Hendriks altyd sê wanneer hy gevra word om 'n toespraak te doen, ek sal verkies om dit in Afrikaans te doen. Maar as ek dit nou moet Engels, dan sal ek maar so maak. En so voel ek. Afrikaans is ook vir my 'n kleurryke taal. Maar ek dink tog dat daar 'n stigma in Afrikaans is waarvan ons baie keer nie wil praat nie. En dit is dat te veel mense nog die taal sien as 'n onderdrukkerstaal, eerder as die taal van bevryding. Toniek en die imam en prof Christen op vanoggend gesê, praat ek, probeer ek nou net op 'n praktiese wyse toepas in my skryfwerk. En dit is vir my, dis my lekker om in my taal te praat en in my taal te skryf, soos waar ek vandaan kom. Toe my eerste boek verskyn, my dogtertjie het so 'n bietjie probeer lees, en toe klap sy dit toe, toe sê sy vir my, ek skaam my dood dat mami hierdie goed vir tieners geskryf het. Ek vra vir haar, maar wat is fout? Sy vra, het julle nie geleer spel in die skool nie? Nou ja, dit is nou, sy skaam haar nou nog dood vir my. Maar ek moet praat oor Oranje Rivier Afrikaans en eers na ek begin skryf het, het ek gehoor ek skryf in Oranje Rivier Afrikaans, of dit wat ons doen is Oranje Rivier Afrikaans. Ek het nie presies so geleerd dat ek geweet het nie. En toe kom ek agter dat daar waar ons, die Noord-Kaap is so groot en daar is soveel verskillende praatwyses. En ek gaan lees nou oor hierdie Oranje Rivier Afrikaans en dan praat die professors wat navorsing daaroor gedoen het oor die mense wes van die Oranje Rivier wat nog Nama ken, en dan praat van die mense oos van die Oranje Rivier. En ek het nou hierdie ding baie mooi gaan kyk en ek het vir myself in ander subvariëteite opgedeel of in ander geografiese variëteite. Die mense in die Gordonia streek is nou ons, en julle hoor mos ek praat nog ordentlik, né? En dan die mense wes is die Namakwalanders. En ek kan vir julle boek deel. Ek kan vir julle, daar is nie niemand klap hande meer nie. Mooiste dialek in Afrikaans. Die Namakwalanders, as ek my gesin so bruggie in Namakwalanders, dan praat my kind nes julle. Is dit die regte Afrikaans? En die probleem is, ek het in my vorige lewe het ek by 'n versekeringsmaatskappy gewerk en ek het die kantoor in Springbok gediens, en dan as ek die ouens aanspreek oor goed wat hulle verkeerd doen, dan begin hulle, ek gaan nie sê wat hulle sê, o my, jy maak my hart so ver van die Here af. En dan het hulle nog 'n paar ander woorde wat hulle inry, maar nou ja, so dit is bitter interessant, maar vir my is dit net lekker dat ek hierdie goed kan opskryf. Daar in Kimberley, as ek daar kom, ek beloof julle, ek weet nie wat praat daai mense nie. Ek het vir 6 jaar in De Aar gebly en daar het ons 'n uitdrukking gehad, kou. Ou daar kou. Ou daar vir my, of kou, vir my lig kou. Wat sê jy kou? Hoe gaan dit? Nee. Nou, dit is 'n woord wat, wie moet dit opteken? Wie moet dit gebruik? Kimberley weet ek nie wat praat hulle nie. Dit is, ek verstaan dit nie. En dan Griquastad en Kemel, dit is die tipe Afrikaans wat prof Hans du Plessis probeer opgeskryf het, die Griekwa-Afrikaans. Dit is weer 'n ander variëteit van Afrikaans. En ek wil weet, kry hierdie subvariëteite van Oranje Rivier Afrikaans, want daar is te veel huise in daai woonbuurt. Kry hulle almal erkenning? En is daar genoeg mense wat dit opskryf? Die vorm van tale en dan die uitsterwing van tale kom as gevolg van mense wat ook besig en dan op die einde van die dag nie meer besig. En alles gaan oor business. Handel dryf, dis waar het begin. Wat is 'n dialek? 'n Dialek is maar 'n standaardtaal. Daar is 'n goeie definisie wat sê, 'n dialek is 'n taal sonder 'n weermag. Dit is 'n taal sonder 'n weermag. Maar dit is hoekom ek sê 'n standaardtaal is nie 'n dialek nie. 'n Standaardtaal is 'n ding wat gemaak word. Die huidige standaard Afrikaans was baie meer Hollands. Hy is gesuiwer van die Hollands, hy is anders gemaak. Nou, dis 'n vriendelike taalkommissie wat standaard Afrikaans maak. Dis nie onvriendelik. Hulle kan hom maak soos wat sy sprekers wil hê hy moet lyk. Maar ons moet die ding doen, ons moet hulle rede gee om dit anders te maak. Dis hoekom Ansel hulle so klem lê daarop. Kom ons skryf op. Kom ons skryf hierdie spesiale woorde wat so oud is al. Kom ons gee dit vir die taalkommissie. Maar jy kan hulle nie bel en sê ek het dit gehoor nie. Jy het vir hulle sê hier staan dit in die koerant, hierdie mense gebruik dit. Ek wil maar net beklemtoon, standaard Afrikaans is 'n vriendelike ding, is 'n vriendelike kode. Dit is nie 'n dialek nie. En hy verwelkom vernuwing. Hy verwelkom erkenning deur sy sprekers. Sy sprekers sê hoe hy gemaak word. Afrikaans.com, jou tuiste vir alles oor Afrikaans.